vrijdag. En dit betekent, ons gaan werk aan ons. Ons dat dot som project. Ek is by my laaste blokkie in die onderkant, voordat ek nou weer boontoe moet gaan en begin inval. So, dit is baie exciting. So, ja, kom ons begin. Eerste ene is I. Okay. So ja, dit is ons nou uitlink. Sondag die, denk die 10de, by my. Ja, ek het besluit, ek gaan nie weer so uitgevang word, dat my video nie klaar is nie. En dan moet ek hier so in die donker te kom sit en dat vir julle nie. En sukkel om my video betyds opgelaai te kry nie. Oh, dit was vir my baie erg vrydag. Dat my video nie betyds op was nie, maar betyd keer, om een of ander rede, betyd keer is dit soos in vinnig, dan is my video geupload. En dan ander kere dan, vat het letterlik daar, so ek weet, whatever. Dit sê maar net weer eens vir my dat, ek moet sorg dat ek naweek my video's klaar maak. Gelukkig het ek die naweek my video's gedoen. Vrydag het ek my video van maandag gedoen, wat julle nou al sou gesien het. Ja, en ek het hom sommer vrydag geedit en geupload. En saterdag het ek woensdag se video gedoen, wat julle gesien het. Dit was nogal so 'n mission om daar al my projekte uit, of al my dots uit die kas uit te haal en toe weer allemaal klop op nog as al die seriekie, maar dit is ok, het was vir my ook lekker om weer allemaal te sien. Ok, het lyk my dit is allemaal daai. Ja, en ek kom hom ook gelukkig saterdag edit en upload. So, nou soos by sondag, ek is nou net so bykie laat vandag met my video's maak. Ja, dit is nou, laat is het ooit nou, dit is 3:50 sondagmiddag, en ek het nou eers kans gekry my video te kom maak. Ek moes nakyk in sonnaarskool, dit was omtrent, amper 11:00 toe ek, en, anker by die huis kom van die kerk in sonnaarskool af, en, toe was my tannie hier so, sy het gauw vinnig by ons gestop op pad Kaap toe, na haar kinders toe, sy het ons thee gedrink, en toe sy weg is, het ek al skoon gemaak, en begin met die kos, en so bykie daar by my ma ingeloer, want sy is siek. Ek vermoed, sy het die groot see, want sy het begin met 'n keelseer, en toe die ore wat steek, ook skies toch jylle, en vandag sê sy, sy kan nie proe nie, en haar kop is ongelooflik seer, so ja, ek het so vermoede, ja, so ek was so bykie daar by haar, gekyk het sy ok is, vir haar kos gegee, wat ook al, skorrel goed gegaan gewas, na het ons geëet het, ja, toet ek omsit, en ek gaan my laaste twee blokkies gedoen, ja, wat nou, hierdie weekse woensdag en donderdag blokkies moes gewees het. Ek moet ongelukkig vooruit werk, anders gaan julle nie video's
En nie, so dit ek gauw die twee blokkies gedoen, en nou doen ek my vrijdag blokkie. Lekker, lekker. Maar, ek moet vir julle sê, en ek hou ook daarvan om my blokkies so te doen, dat ek 'n klomp op een slag doen, want ek werk so lekker hier aan. Ja, ek wil nie net een blokkie doen. Ek wil meer as een doen. Kom. So ja, dit is hoekom my video so 'n bietjie laat is. Gelukkig is dit vandag nogals aansienlik warmer hier by ons. So die sonnetjie is nog helder genoeg vir my om te kan my video maak sonder lig. Ja, en ek moet sê, hier bou wolkies by ons. Ek wonder of ons hier gaan donder weer kry nie. Ek skies toch jylle. Ek hou ons van donder weer. So. Miskien kry ons vanavond die ietsie. My kind leen slaap op die bank. My hond leen slaap op die bank. Ek dink... My pa, my oom is of besig om nog cricket te kyk, want voel vir my, dis al wat hulle nog hierdie naweek doen, is cricket kyk. Of hulle is ook besig om vis te vang, dalk op die bank. Of dalk het hulle besef, dit is baie lekkerder om op jou bed te loop lê. Maar ja, ons is rustig. Vir die kort week wat kom. Ai, want is dit nie lekker nie? Om te weet dat ons twee kort weke, namelijk ook even die werk, is dit nie lekker nie. As jy denk dat jy twee dae se werk iewers moet doen. Maar, stressie daaroor. Ons sal dit gedoen kry. Excuse toch jylle. Kijk, ons het een paar IB's. Kom. Sy. Oh, moet vir jylle sê, die print lyk so mooi. Ek is mal oor die kleere hier in. Eert, daar hy nou geskiet. Ek weet hem. En jylle vorder so lekker met jylle projekte. Dit lyk so mooi elk een. Sien, al slechte dinge van so dat saam, is my wishlist raak langer. Gelukkig is daar baie van jylle, of daar is al so van jylle wat dieselfde as ek doen. So ek hoef nie dit op my wishlist te sit nie. En dan is daar ons nou my aftreehuisie wat gedoen word. Hoef ek ook nie op my wishlist te sit nie, want ek het ook daai ene. Maar daar is ander wat gedoen word, wat regtig vir my bitter mooi is, wat op my lysie kom. Mens mag ons een wishlist hee. Dit is so lekker. So ja, ek hoop julle het een lekker week gehad. As julle die video kyk, is het ons lang na week. Is paasfeest. O, en is vrijdag, so dit beteken. Ek skies toch julle. Dit is nou al ding wat nog nie weg is van... Van die groot see nie, is my. Ek weet nie. Simpel hoesie en hoe het my oma altyd gesê, ek is amborstig. My amborstigheid. Maar ja, het is vrijdag, so as jylle die video kyk, dit hang nou af as jylle die ochend of die middag kyk. As jylle die middag kyk, dan is ons bezig om Picklefish en Hotcross Buns te eet. En dit is wat mys vrijdag doen. As jy vrijdag aankyk, gaan ek ook definitief nog Picklefish en Hotcross Buns eet.
Dit is my stapel voedsel paasnaweek. Ja, ek gee nie om wat sy ander kos daar is nie. Solank as daar pickelvis en hot cross buns is, sal ek dit eet. En weet julle, ek is nie eers 'n groot vis liefhebber nie. Ek kry so nou en dan lus vir vis, maar ja, jy gaan my nou nie regtig vermaak daarmee nie, verstaan. Maar picklefish, ek love it. En elke jaar, as die bak leeg is, en ek en my ma daar nie kom bystaan, dan sê ek vir, ek verstaan nie, hoekom ons dit nie meer maak nie, want dit is eintlik so 'n eenvoudige ding om te maak, en dit is so lekker. Maar dan net daarna, dan sê ek vir, ek is baie bly ons doen dit nie, want dan gaan dit nie so extra lekker en spesiaal wees, paasnaweek. Jy sien van het paasnaweek klaar maak, of eintlik al, van het jy die laaste pickelfish geëet het, begin sien jy al uit na volgende jaar, so paas nou, ek wat het jy die pickelfish. Ah, lekker simpel. Maar ja, wat, het jylle ook syke paasfeest tradities? Iets spesifiek wat jylle eet of doen, of het baie mense het soos paas nou, ek gaan hulle altyd na een spesifieke plek toe. Het gaan kamp op 'n sekere plek saam met mense, of, ja, ek hou daarvan om paasnaweek by my huis te wees. Ek hou oor die algemene ding daarvan om by my huis te wees. Ja, dis soos wat ek altyd vir die mense sê, ek hou van my huis. Ek is baie happy hier in my spasie. Ek is in elk geval van plan om my Heaven and Earth Designs uithaal, nie op my tafel te sit, en so tussen die video's maak, aan my Heaven and Earth Designs te werk, dat hy nog so bykie kan vorder, en ek wil aan my paint by numbers werk, ek wil bitter baie graag daaraan werk, ek wil hom klaar maak, hy is so naby aan klaar. Maar ek sal iewers, dis gelukkig, hoef ek nie te jaag nie. Dis nie 'n kompetisie nie, daar is nie 'n sperdatum nie. Maar ja, is maar net ek wat hom graag wil klaar hê. En dan, denk ek, gaan ek definitief min nog ene kry, met besluit wat sê ene. Want ek geniet het nogals. Maar, ek moet sê, die paint by numbers is ook een ding wat ek, weet wat nou lekker was in die tyd wat ek het gedoen, was die vir dat ek moes nou by die huis was. So ek het nie nodig gehad om het uit te haal en te bere nie. Dit kon, dit het hier op my tafel geblei le, vir die hele, wat, meer as 'n week. Oh, excuse toch julle. Ja, so dit voel vir my, ek moet, dit is wat vir my lekker is van soos 'n lang naweek, is, staan hy, jy haal het uit en is op jou tafel en daar bly dit, die hele tyd. Jy hoef het nie te bere nie. Maar nou wil ek aan my Heaven and Earth Designs werk, so hy gaan nie op die tafel lees, so kan hy nie rechtig my paint by numbers ook hier op die tafel laat lees nie. My tafel is groot genoeg hier. So ek dink hy moet maar wacht tot ons weer een lang naweek het. Wat ek weet iewers is, en ek weet ons gaan in juni, dink ek, een lang naweek het, of een lang naweek het, want ek dink is die iewers in april, sê die 26ste of daar iewers, is die woensdag een vakantiedag, maar ons kantoor sit ons werk dan, en dan vat ons in juni, iewers daai dag, en dan het ons een lang naweek, of een lang naweek. So ek neem aan in juni is daai iewers of een vrijdag van maandag, vakantiedag, en dan vat ons nog een extra dag.
So as dit dan nou ons volgende lang naweek is, dan sal dit nou seker maar my paint by numbers lang naweek wees. En sy iets verander, weet, kan hom dalk voor die tyd klaar maak. Of ek kan dalk iets anders te kry wat ek dan aan wil werk. Maar ja, tentatief sal dit dan nou die planne wees. Dus allemaal weet planne kan verander. Ek sit inderdaad nou so lekker eindelijk dat ek soort van vergeet om met julle te praat. Ek skies toch julle. Ek weet nou nie hoekom my baas elke keer so begin maak as ek met julle begin praat. Ek het vandag in die kerk ook. Vandag was mos nou eers weer die eerste keer dat ek kerk toe gegaan het, want ek siek geraak het, het ek ook vinnig agtergekom. Ek moet nie sing nie. Behalwe dat ek oor die algemeen en ek nie moet sing. Maar gelukkig in die kerk luister nie waar hoe ek sing, hoe vals ek sing nie. Ja, maar het ek net besef, ek moet ook maar nie sing nie, want dan begin hoes ek. So, dalk sê my keel vir my, ek nie so baie praat nie. Maar dit is so lekker om hier te sit en met julle te praat. Sê moes, dit voel vir my, jylle sit hier by my. En ek is die vriendin wat aan mekaar praat en jylle het nie nodig om te praat. Dit kry wat sikke wees, ek moet vir jylle sê, ek hou wat sikke wees. Ja, as ek in so gesels, ek love het om so geselskap te wees, want dan luister ek net en ek kyk die mense en ja, ek hou daarvan. Ek hou daarvan om mense te kyk. Dis soos as ons Kaap toe gaan en ons is nie mal, ne? En ons sit miskien daar iewers en eet iets, of ons is nie food court of wat ook al. Ek kan net daar sit en mense kyk. Ek love het om die mense te kyk. Ook skies toch jylle. Dit is vir my so lekker en ek kan baie makkelijk by een groot groep mense sit en net daar wees en luister en nooit regtig iets sê nie. Baie makkelijk. Ek skies toch, ek raak. Ek kan in een groot groep mense baie vinnig wegraak. Voor alles het mense is wat ek hier regtig ken nie, dan raak ek stil. Ek raak dan weg. Selfs wie jylle nie, selfs, al is het mense wat ek ken, maar dis ouerige mense, dan raak ek ook stil, dan. Voel ek wees kind wat moet gesien word en nie gehoor word. Maar ja, ek hou van people watching. Dit is altyd vir my interessant. En praat van people watching. Het julle die arme Will Smith ding gesien, ek weet nie, ek volg nie die celebrity dinge of wat ook al nie, maar dit was nou, wat als, jy kon het nie regtig mis nie, maar ja, wauw, dit is nogals anders wie eniekie daar ene.
weet nie regtig. Ja, aan die een kant kry ek hom nou soort van jammer, maar aan die ander kant is net soos, en ek kan nie dink iemand het dit gedoen nie. Ja, dis weird. Sien julle, people watching. Ek wonder altyd, wat gaan deur so iemand se kop? Wat het deur, wat is die man wat hy geklap het? Chris, iemand, ja. Wat het deur sy kop gegaan daai tyd? Shame. Hier is jy voor klomp van jou collega's op TV wat wereldwijd uitgesaai word. En jy word jy geklap. Ek weet nie, he? Ek het al baie gewonder, dat ek op myself, hoe sou ek reageer het? Sou ek so koel en kalm kon bly en net aangaan, soos wat hy gedoen het? Ja, doen julle dit ook baie keer, dat daar iets gebeur, en dan denk julle by julle self, wonder wat sou ek gedoen het? Ek doen dit nogals baie, as ek myself dink, shucks, wonder of ek nou so staai persoon sou reageer het. Maar ja, mense en hulle dinge, dit is nogals een understeene. Ons kan ook nie allemaal die selfde wees, ek dink hoe boring sy die lewe dan gewees het. Ons moet mense hê wat die lewe so 'n bietjie interessant maak. Ah, hier begin my buurman se hond blaf. Hy was nou die heel middag stil gewees. En hou wil hy blaf, omdat ek 'n video maak. Stap seker weer iemand hier voor verby. Hopelik raak my hond nie wakker, he. En dan kan Klabby daar ook besluit, sy wil ook blaf. Selfs kan sy nie sien vir wie daar geblaf word, he. Net so vir Inke is hy ook uitmis. Sy is toch so bang sy mis uit op iets. As hy, stilte. is dit die moutige werkie? Doodse stilte, totdat ek die video begin en dan raas allemaal. Ja, ek probeer nou dink, wat het daar nog interessant gebeur, of iets wat ek nou vir julle kan van vertel. En daar het nie regtig iets vreeslik die week aangegaan nie. Dit is my volgende, dit is 4. My genade mense, kan my lewe so boring wees, het ek niks het om oor te gesels nie. Heel mondlik. Ja, ek en my skoonsister is besig om Sienkie se tweede verjaarsdag te vier. Of te plan. Ja, hy is, dit is om my touw so bykie red, hy is maar oor dieren. Soos ek het om al van kleins af, dan sal ons vir hom vraag, weet, hoe maak jy koei, en dan maak jy soos die koei, en soos die eendjie, en ja, so hy doen dit nou al van kleins af, en hy sal ook as hy dit, weet, op die TV of op print of soeits van een koei of een eendjie of wat ek al sien, dan sal hy vir ons die geluide maak. En hy hou van Old MacDonald. Hy sing vir Old MacDonald so oog uit. So het ek wel gesê, kom ons maak een plaas partijkie.
Oud McDonald partijtje. Hy sal daarvan hou. Ja, is die thema wat hy ken. So ons is nou bezig om dit te beplan. Ek moet natuurlijk die koek bak, maar ek moet een lactose free koek bak, want hy is lactose intolerant, soos in verskrikkelijk erg. En het klink vir my, een paar van die ander kinders wat kom is ook. Die ding is eigenlijk, ek gee om so koek te bakkie. Ek het met sy eerste verjaarsdag ook gedoen. Die ding is, hy hou nie van soetgoed nie. Kan jy dit geloof? Hy hou regtig nie. Hy hou van vlings. Hy hou van chippies. Maar hy hou nie van soetgoed nie. So, het is reg dat ek die koek bakke wat ook al, hy gaan nie daarvan eet nie, maar ek bedoel die ander kinders gaan, so dan gaan hulle tenminste nie siek raakie. Maar nou, wat met by partijtje het jy moes gewoonlik, jy het miskien soos een bykie chippies, en maar dan jy moes nou sweeties en goed ook wat jy in die pakkies sit, verstaan? Maar ja, nou moet ek dink aan iets anderste. Ek kan nou nie appels en pisang so goed daar, net dit daar sit, want dit, hy love appel, en hy is mal oor pisang, hy eet die hele pisang op. Ja, groente is in soeke goed, die kinders gaan nou nie dink, dit is een baie lekker partijkie. So ek moet nou iets interessants daar dink, wat een mens kan vir die kinders gee. Ai, die kinders en hulle dinge. Ek het nou gedink, my partijkie tyd is verby. Ek het altyd vir my kind so. Ek het letterlik maande voor die tyd begin, beplan en uitnodigings maak en weet in die koek begin en die boksies gemaakt vir die weet, vir die sweeties en die, ja sy het altyd a theme party gehad haar eerste verjaarsdag was a beerkie verjaarsdag, daar ek ook het my tannie gemaakt Ja, was dit nou die beerkie ene, of was dit die baanie ene? Was dit die baanie ene ook gehad? Sy het Mermaid Under the Sea ene gehad. Dit was nogal so lekker koek gewees om te maak. Ja, en ek het die uitnodigings gemaakt in soos een skulpie beer, aansakkie, dingetjie. En die, weet die, Eet goeikies wat by die koek was als under the sea goeders, cupcakes met krapies op en you know met my nene kies. En sy het een kasteel, een prinsesie in die gehad, een kasteelkoek gemaakt het. En sy het een minion in die gehad, wat ek vir Bob gemaakt het. En ja, en toegelukkig het sy op een stadium groter begin raak, het ek net gesê, kwa sister. Nou doen ons hier met die koekpartijkie dinge. Nou kry jy soos 3 of 4 vriendinne wat jy oornooi. Hulle kom slaap oor. Ek maak pizzas. Julle kan DVD's kyk. Ons maak groot Christmasbed hier voor die TV. Ja. Dit was die eerste sleepover eenheid. Ek soos hulle klomp DVD's en ja. Die tweede ene oorslaap. Ene, dit ek vir hulle soos nie treasure hand nie man, daai wat jy goeders kry wat jy moet doen, ek vir hulle soos een lys van goeders gegee in die tyd, en dan moet hulle foto's neem van waar hulle dit gedoen het, soos ek kan onthou een ding was, hulle moet een woord met hulle lywe gespel het, verstaan? En dan moet hulle foto neem daarvan, en hulle moes een foto geneem het van iemand met sy kleren achterste voor om, en, ja,
of sulke weird goeders wat hulle in die sekere tyd moes gedoen het. En dan vir my die foto's kom wys het, en dan het hulle nou een prijs gewen of wat ook al, vir elke ding wat hulle reg gekry het. Hulle het dit nogals geniet, nogals van. Maar ek het ook weer eens, net vir hulle pizza's gemaak. Ek het vir hulle elkeen soos ek het by, dit is by Crazy Store, ne? Dit is eilink een curry wat jy gebruik vir jou skoonmaak goed. Ja, jy kan optel, dat ek vir elkeen soos ene gemaak moet popcorn in, en dan nou sweetie in, en iets om te drink, en jy weet, chippies en wat ook al, vir elkeen sy curry gemaak. Ja, dit het die kinders ook nogals van gehaal. En toe daarna het ek wel gesê, okay, jy het nou een keuse. Of ek doen so, sê die een keer een swempartijkie ook gehaal, wat ek net gesê, die kinders kan kom, ek wil swem. Ek denk ek het haraks gemaakt of iets, en ja. Maar, toe het ek wel gesê, okay, nou het jy een keuse. Ek kan vir jou so partijkie hou, weer een paar kinders nooi, en jylle kan iets doen hier so. Of ek vat hy geld, en ek jy gaan kap toe vir die naweek. Jy kan gaan vliek, jy kan gaan shop, jy kan wat ook al. En sy het gesê, okay nie, sy denk sy wil die kap ding doen. So toe het ons die kap ding begin doen. So toe het ook jy meer nodig om partijkies te beplan. Bargain. Ek stuur nie eers meer koekskool toe nie, want hulle is al te groot daarvoor. Ja, en nou moet ek alweer in die party beplan. Maar is ok. Sit dan nie om lief soos hy sal doen. Hy is in elk geval so oog het. Moet opvreed. Shem en hy was nou saterig hier by ons. Want my skoonsister en my broer moes al twee gewerk het. En hy het weer mangelontsteking, sy, die arme kind. Dis is my so erg, maar hy wil so graag net speel, en wat kom hy kan sien, hy voel nie lekker nie, maar speel wil hy speel. Ja, so ons het eers gedink, my ma het ook, het by hom, my ma het nie meer mangels nie, maar sy was altyd hondsiek, soos in verskrikkelijk siek van haar mangels. Sy was baie oud toe sy haar mangels het uithaal het. Ek kan onthou, dis die jaar wat ek 30 geraak het. Ek het die hele family omtrent het hier nou toe gekom. Ja, en ek denk my ma se mangels is soos in 2 of 3 dae voor my partijkie uitgehaal. Sy was verskrikkelijk. Dit was baie siero. Ouwer jy is, hoe seder is dit moes. Nou sieke raak jy moes. Of, ja. Ek het al so jammer gekry. Maar sy het gesê, ons moet aangaan. Die daad is een bykie kleiner. Ja, so. Sy het definitief die mangelontsteking nie verstaan. Dit is haar mangels teruggegroei het. Wat ek nie hoop so nie, maar toe sy eerst vandag gesê het van die smaak en die verskrikkelijke koopseer, toe dog ek nie. Dit klink nou vir my so'n bykie verdag. Maar sy kon definitief by my aangesteek het nie, want ek bedoel, ek is nou al, weet my, quarantaine tyd of wat ek al, is al lang al voorbij. Ok, volgende is G. So ja, ek dink my skoonsister sal dalk nou, as hy nou 2 is, hy word nou in my maand 2, dalk nou maar dat hulle sy mangels uithaal. Ek het hem dank ook gedoen. Toe ek vir die, ek weet nie hoeveelste keer weer by die dokter is, my kind mangels, toe sê ek vir my, yes, wanneer haal ons hierdie mangels uit? Toe sê vir my nou maar, hy maak so my nou die afspraak. Ek verstaan nie ook my mens mangels het nie.
wat is hulle doel behalwe om muziek te maak? Maar ek weet ek het ook, my mangels was ook vroeg uitgehaal. Ek kan onthou, ek was as kind net dat ek gezond is van mangels, maar dan is het seker een week of twee of so en dan het ek weer mangel ontsteken. So ja, myne, ek kan onthou, ek dink ek was helemaal al groter toe myne uitgehaal is. Want ek kan onthou my pa het vir my en my ma, ek weet ons by die hospitaal afgelaai. Ek kan onthou, hulle het vir my my stroopie kom gee om my te laat slaap of wat ook al, en ek was so tussen slaap en wakker. Want ek dink dit was toe hulle my weggestoot het of iets in die kamer uit of wat ook al, wat ek seker maar gedraai het of al opgestaan het of wat ook al, wat die verpleegster vir my gesê het, maar ek moet ophou maar te skop. Ek kan nie dat ek al geskop het nie, maar you never know. Ja, en my pa het vir ons kom haal by die hospitaal en hy het vir my rommuis gekoop. Ek kan dit alles onthou. Ek kan nie onthou dat het seer was, he, maar dit het seker uitgeblok. Maar ja, soos wat ek sê, my kindsin is ook baie vroeg uitgehaal. Oh, dit was, hoor jy so julle, dit was die langste dag in my lewe. Ons moet ons nou die oggend vroeg daar gewees het, en Anke was nog klein, en nou mag sy mos nie die oggend iets eet of drink nie, en sy het gewoonlik haar theebottel gedrink in die oggende, en dan sy mos nou later aan geëet het. En so raak het al hoe later en al hoe later, en Anke wil haar thee hee, en ek sê net, vader is reg, ons gaan later, as ons klaar is hier by die dokter, oom dan, ja. En dit was verskriklik laat, toe hulle nou by jou, weet ons daar kom, toe gee hulle ons na vir die kinders hierdie stroopies wat veronderstel is om hulle rustig en kalm en slaperig en ek weet nie wat als te maak, en dit het my kind net mooi niks gemaak het. En die biekie waar het haar dalk gemaak het, was in elk geval lang al uitgewerkt in die tyd wat dit haar tyd was om in te gaan. En daar wil my kind my mosie los he. Nou is ek met haar in theater toe, nou wil hulle die masker ding op haar gezicht sit, dat sy kan die gasse inkry, dat sy kan slaap, en Anke wil van niks weet he. En ek besef toe my, ek moet nou, ek sal haar nou moet weet, vasthou, en ja, nu moet ons nou die ding doen. En my kind huil, en my kind is upset, as ek kyk my met die oor, soos van, jy is wonderstel my te help, wat maak jy, jy weet daai, mama help my type. Ek het soos een absolute luistergevoel, nou is ek, in trane daar uit by die theater, die sister kom achterna, sê vir my ma, ek is nie een sleg ma, ek is eindelijk een goeie ma, want ek het, my kind, verstaan, ek het nie net my kind geloos en gelopen gesê, nou moet jylle, ja. En nou sit ek daar in die wachtkamer, nou wacht ek. In die meantime voel ek soos een luis, want my kind het in die slaap geraak, moet ek wat haar vast druk hier so, en hierdie mense wat hierdie goed op haar gezicht sit, en sy is bang, en ja. En, ek het gehoor toe Anke wakker word, want Anke het gehuil, Anke het beklei. Maar nou kan ek hier ingaan nie. Nou moet ek wacht tot hulle my kom haal. En ek staan in trippel daar voor die deur. En niemand kom haal my nie. En ek hoor my kind daar binnen. En net toe ek van plan was om regte van my kop af te raak. Toe kom haal, sê hulle moet asjeblief kom. Hulle kry haar nie gekalmeer nie. Sê ek, nou kom hulle my nie lang al kom haal nie. Maar sy het met die beklui wat sy in die slaap geraak het, het sy wakker geword. Hulle het toe vir my en vir haar in een aparte kamerkie gesit, dat ek kan probeer om haar te kalmeer, maar al wat sy wil hee, is haar thee, en hulle wil nie, ek mag vir haar thee gee nie, want sy moet kook drink. En later aan toe sê ek vir die, hoezo, ek gee nou nie om wat julle sê nie, ek gaan nou vir my kind haar thee gee. Daar is nie melk, o genade, daar is nie melk in die thee nie, dit is swart rooibos thee met een klein bykie suiker in. Ok, sê sy, nee, wat, dan kan ek het maar gee. Vader, en toe ek vir my kind dit gee, toe is sy happy. Toe sit sy rustig op my skoot, drink haar thee, daar het sy so'n bykie in die slaap geraak, want die narkose is nog nie heeltemaal uitgewerk.
sy daar wakker geword het, toe sy haar ander kind. Toe sy ons terug na die kamer toe, sy het haar kook gedrink, sy het haar jelly geëet, en toe kon ons huis toe gaan, en toe moet julle weet, toe is dit al laat aand. So laat aand, dat ek toe nou daai tyd van die aand moet probeer soek, om apteek te kry wat oop is, want ek moet daar medisyne kry, ons nou huis toe gaan. Die apteek by die hospitaal sal toe. Gelukkig is daar ons 'n 24-hour apteek. Daar na by Tegevallei. Of jy weet daar, ja. Dit is toe al ene wat ek van weet. Was dit nie nog baie, ander ook, maar ja, dit is die ene wat ek van weet. So, toe moet ek nou eers soen toe ry. Ja, en Anke sê toe vir my medisyne wat ek al gekry, toe sê Anke vir my, maar sy is honger. Sy wil sprinkelpop sê. Ok. Hulle moet mos, hulle sê mos op vir jou, hulle moet eet, verstaan. So, ek het vir sprinkelpop sê koop, ons het by my oma geblei, want sy het daai tyd nog in die Kaap geblei, daarna by Cape Gate. Ja, so ons is huis toe, sy het al sprinkelpop somme in die kaar geëet, as by die huis kom het hulle vir my gesê, moet ek vir haar setpil inset, en dan, ok, so, eers vir haar verduidelik van die setpil idee, want sy is baie aangenaam met daarmee nie, maar, ja, setpil ingeset, sy het geslaap, ek het uitgepaas, ja, het is een terrible dag, het een verskriklike migraine gehad, pille gedrink, uitgepaas, ok, volgende oogend opgestaan, my kind gesê, haar keel is so klein bykie seer, dadelijk weer een setpil gedrink, weet, ingezet, en ja, Anke was fijn, ek dink het was vir my meer traumatisch as waar, want sy het nooit daarvan gepraat, of iets gesê, of niks, ja, vir my was dit een verskriklike ondervinding. Slegste ma ooit. So ja, hoe het ons by die story uitgekom? En ek wil net vir julle gesê, ek dink my skoonsister gaan my netjie sy mangels ook baie vinnig laat uithaal. Hoe kleiner hulle is, hoe beter is het mos ma. Hoe vinniger herstel hulle. Ja, sê die maas, wat is so vinnig herstel. My broer het ook, excuse toch jylle, ons het in Woester geblou, toe sy mangels uitgehaal is. Maar hy was nou ook al een bykie groter. Maar hy is ook verskrikkelijk kleinseerig gewees, verskrikkelijk, weet jylle, dat hy het net eenvoudig geweier, hy het vir hoe lang. Ja, hy het ook nou enige laat skiet, wat sy kleer is dit? Ek dink dit is wee. Ja, het hy net gewaar om te slik, hy het met so'n lappie voor hom geloop, voor sy mond dat die kwijle so kan uitloop. En kan julle glo, my blokkie is klaar, en die video het nog nie afgegaan nie. Nou, toe nou, net hier so, hier voel vir my hierdie dooikies is nie, so lekker regheid nie. Maar daar is ons blokkie klaar, hy is nogal so 'n nouer blokkie, maar, ja, hy is klaar. Nou, toe nou, kom ons kyk of ek vir julle kan opbring, of julle hier so fasie beter kan sien, so nou moet julle net gegaan vasthou, julle gaan nou bykie op. Kan julle fasie beter sien? Nou, gee, vat julle nog so bykie op. En sê, jylle kan so, ja, wat die meeste van hoe kan jylle sien, hier so, kan jylle sien hier onder, nee, ja, ja, ok, so is die blokkie wat ons nou gedoen het, so sien jylle, my elke ander blokkie is klaar, so nou moet ek weer daar boe begin, en begin om my blokkies toe te maak, maar dit lyk so mooi, jylle kan nie lekker die bling sien nie,
Jy het ons in die ligte wat daar op skyn nie. Maar dit lyk prachtig. Dit is so, so mooi. Love die kleren. En ja, sy gaan definitief in die raam kom. So ja, ek hoop julle het lekker saam met my gedaad. Was nou baie vinnig gedaad. Of julle is so skeef, en julle is so... Ja, sit my camera toe net af. Oeh, vandag lekker gewerk. Oké, okay. So, julle moet... Een heerlijke lang naweek, paas naweek he. Ek hoop die paas huis het vir julle baie chocolates gebring. As julle saam met julle familie kuier, geniet het. Not daarom so bykie so tussenin te daad. Maar ja, julle moet lekker daad en lekker kraft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!